Dr. Eugene Kemp. Dr. Eugene Kemp, ons drink. Ek vermoed dat hierdie jaar al 'n pasversnelling ondergaan het vir die meeste van ons. En ons sal amper vergeet het van ons lekker rus en ons vakansie en mense fokus weer heeltemal is op die bekommernisse amper en die uitdagings van hierdie nuwe jaar. En so met die jaar wat so vinnig begin hardloop, dink ek aan wat moet ek doen om gefokus te bly? Die Engelse woord is wobble, om nie te wobble nie. En ek het gaan kyk na die definisie van wobble, en dit is om to move unsteadily from side to side. En dit is wat baie keer begin gebeur. 'n Mens verloor jou fokus soos wat die bekommernisse en die uitdagings van elke dag oor jou spoel, en dan is jou fokus weg en begin uit te wobble. En my vraag wat ek myself afvra is, hoe kan ek in hierdie onstuimige stormsee van wisselende emosie my bootjie op koers hou in hierdie jaar? En een van die gedagtes wat sterk by my opgekom het, is die belangrikheid van gegrond wees. En ek dink die term kom van die hele begrip van 'n gronddraad om elektrisiteit af te lei na die grond toe letterlik, sodat oormatige skok of elektriese, wat sal 'n mens dit nou noem, maar hierdie strome jou nie tref nie. En hierdie gegrond wees, lyk dit vir my, is die groot geheim. En wat kan ek en jy doen om gegrond te wees? En ek weet, is nie 'n aardskuddende nuwe gedagte wat ek by jou los nie, maar dis juis in hierdie eenvoud van hierdie idee en hierdie gedagte waarin daar 'n groot skat in opgesluit lê. En vir my is hierdie gegrondheid dood eenvoudig gesetel in 'n stil word en weet. Daarom bly vroegoggende vir my, voor die geruis van die dag begin, die tyd om in God se teenwoordigheid te kom. En ek roep soveel oggende waar ek oorweldig gevoel het terwyl ek opstaan of net na ek opgestaan het, om te dink aan alles wat in die dag moet gebeur. Maar in daardie stil word en tyd met God spandeer, het sy deur sy woord en 'n fokus op sy beloftes en gebed, daar net 'n gegrondheid kom, waar ek net hier diep binnekant ervaar, maar ek is nie alleen in hierdie pad en op reis nie. En baie keer is dit in sy teenwoordigheid kom, al voel ek nie eers lus nie, of al voel ek eintlik glad nie positief oor enigiets nie, is dit tog daardie ampere dissipline wat 'n mens moet beoefen. Die uitdaging van hierdie gegrondheid in God en in sy teenwoordigheid kom, is dat ek nie kan teer, amper soos die manna in die kwartels op gister se gegrondheid nie. En elke dag eintlik van vooraf moet begin, elke dag moet grond, elke dag tyd moet spandeer met hom. En in 'n liefdesverhouding is dit nooit moeite om tyd met 'n geliefde te spandeer nie. En mag hierdie jaar vir jou 'n gegronde jaar wees, omdat dit gegrond is in verhouding met God, in teenwoordigheid kom met God en in sy teenwoordigheid net te wees. Jy kan weer hierdie gedeelte gaan lees op my Facebook bladsy, Eugene Kemp en Ankie Schrink, of jy kan vir my skryf, eugenekemp@me.com, telefoonnommer 082 3723 494.